ek kom maar nog 'n bietjie gepraat het. Vriende, goeienaand. Baie baie welkom by hierdie geleentheid vanaand. Die eh interessante wat ek vanaand gehou vindig met julle wil deel is hoe vinnig 'n mens gewoond raak aan 'n nuwe konteks, 'n nuwe omgewing en sy dinge. Raymond vertel ver oggend, hyle was nou in Pretoria gewees oor die vakansietyd en hulle sien dit reën te veel in daai plek en um, die donderstorms toe sit en dink ek by myself ons nou die week in Johannesburg was of vier dae in Johannesburg was het ek op 'n stadium vir Jan Marie gesê ek dink sy wind wille bietjie waai dis seker 'n teken daarvan dat 'n ou begin tuis kom in 'n plek nee is hier die wind verlang ook dan nou um, en vanmiddag toe ons gaan stap het dit so vrek warm en toe ons haar bo by St. Cleersway en Greenways inloop Dit begin die lug hier so van die van die ooste kant af trek. Dit sê, ek, dankie tog dat die wind waai. Dit koel die plek bietjie af. Baie welkom by ons derde tema in ons toewydingsweek en ons gaan vanaand gesels oor die tema Volg my. Waarom? Hoekom Henry sal ons nou die Here wil volg? Dink gou vir 'n oomblik na nou hoor na. As ons vanaand hier saam is, Marianne en iemand druk 'n pistool teen jou kop. Nie ek hoop het, dit gaan gebeur nie, natuurlik nie. Maar iemand sê vir jou, "Hoekom volg jy Jesus?" Sê, nou. Wat gaan jou antwoord wees? Wat is ons motivering om volgelinge van Jesus Christus te wees? So dis waaroor ons vanaand so 'n bietjie met mekaar gaan saamgesels. Ehm um, vanaand dieselfde tema wat ons ver oggend hanteer het ook en dan nou die res van die week gaan dit so werk. Môre oggend 10:00 Ehm um, hanteer ons die volgende tema, trek spandrag aan en dan môre aand 07:30 herhaal dit weer. So afhangende van hoe jou program lyk, is jy welkom om of tyd in die oggend of 07:30 in die aand en dan nou in te skakel. Ek het vir oggend nie lekker geweet wat die reëlings normaalweg is nie, maar ehm um, ek is reg gehelp. Ons het wel offergawe by die deur, so as ons vanaand uitstap en jy het onthou daarvan as jy welkom om ook 'n offergawe vir die Here te gee. Kom ons sit so vir 'n oomblik net stil. Raak bewus van die Here se teenwoordigheid hier van waar jy is, wie by jou sit. Raak so 'n bietjie bewus van jou. Aasemaling. Van die geluide wat jy dalk hoor. Dink vir 'n oomblik as jy die fliek van jou lewe so 'n bietjie kan rewind na wat vandag alles gebeur het. Vandat jy ver oggend opgestaan het. Met wie het jy dalk gesprekke gevoer vandag? Wat het jy vandag gehad om te eet? Wat was in jou gemoed aan die gang toe jy klaar gemaak het om vanaand hiernatoe te kom? Here is our so still raak en weet ons dit is u wat elke tree van ons lewenspad saam met ons loop en eintlik vooruit loop wat ons uitnooi om u te volg om in die voetspore te probeer trap en te gaan waar u wil hê ons moet wees en daarom eer ons hier u gees van God dat u ook vanaand saam met ons hier kan wees of ons in hierdie kerkgebou is en of ons tuis aanlyn inskakel. Hier's hier. Ons is in U teenwoordigheid. En nou ons wil U verheerlik. Ons wil in U Vader, Seun en Gees al die eer en die lof en die dank en die aanbidding bring wat ons maar kan doen. En ons doen dit op 'n een eenvoudige menslike manier met ons gebede, met ons lofliedere, met ons stilword vir U in ons gebed is Here dat U dit sal aanneem as 'n offer wat ons voor U kom neersit vanaand. Dankie vir die wonderlike foreg om saam met gelowiges ook op hierdie manier te kan wees dat ons saam U woord kan oopmaak. Vader dat ons daardie kan lees en dat ons daartoe ook gerig en gelyk kan word om in ons geloof te groei. Nou 'n verhouding met U al dieper en sterker kan u geankerd word. Verheerlik U self. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons gaan begin deur 'n loflied saam te sing, baie bekende. Ons is almal hier te saam, vergader in sy naam vir die Herekom tot die dood was hy getrou en daardie is ons nou se einde. Kom ons staan en ons sing hierdie lied. Dankie aan Wayne en Wilna wat vir ons hier is. Weereens dankie Pieter en Karina wat by die tegniese goed werk. Um, kom ons verheerlik die Here met hierdie pragtige lied. Ons gaan vanaand twee teksgedeeltes saam lees uit die woord van die Here uit Matteus ag, skus, Matteusie, Markus. Markus 8 vers 31 tot 37 en ook Johannes 12 vers 23 tot 26. Ek het nie die teks op die bord nie. Ehm um, ek weet julle jy het julle Bybel saamgebring of jy die Bybel lees ehm um, op jou selfoon of op jou tablet, maak nie saak nie, dit bly die woord van die Here. Markus 8:31 tot 37 en dan Johannes 12 vers 23 tot 26. En as ons hierdie gedeeltes deur deur hierdie twee tekste saam deurlees, hou in jou agterkop die tema van as iemand vir jou vra hoekom volg jy Jesus? Waarom? Wat is die motivering? En wat tel ons op in hierdie twee teksgedeeltes? Kom ons lees eers saam Markus 8 daar vers 31. Dis nou kan ek net gou sommer sê na die belydenis van Petrus maak Um, om dit sê hy is die Christus. Waar die mense amper vir vir Petrus wil sê, "Brawo, jy het iets gesnap." Dan kom hierdie gedeelte waar Jesus die eerste keer sy dood en sy opstanding aankondig. Dan lees ons in Markus 8 vers 31. Jesus het hulle te begin leer dat die seun van die mens baie moet ly, dat hy deur die familiehoofde en die priesterhoofde en die skrifgeleerdes verwerk moet word en doodgemaak moet word en 3 dae later moet opstaan. Hy het met hulle hieroor reguit gepraat. Toe Petrus hom op sy geneem en hom begin berispe. Hy het egter omgedraai na sy disippels gekyk en vir Petrus berispe. Moenie in my pad staan nie, he, Satan, het hy gesê, want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mense wil hê. En dan in vers 34 gaan Jesus aan en hy sê tot die menigte mense saam met sy disippels nadergroep en vir hulle gesê As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis dra en my volg. Want wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor, maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. Wat help dit te mens tog om die hele wêrelders winste te verkry en sy lewe te verloor? Wat sal 'n mens kan gee in ruil vir sy lewe? Kom ons lees net tot daar hierdie hierdie paar woorde saam. En dan bly ons na Johannes 12 Johannes 12 daar vers 23 tot 26. Ehm um, dis die perikopie wat gaan oor die die verheerliking dat Jesus sê die tyd van sy verheerliking het gekom net na die intog in Jerusalem. En dan lees ons in in Johannes 12 vers ehm um, 23. Kom ons begin by 22. Filippus het toe gegaan en vir Andreas vertel wat gebeur het en Andreas en Filippus gaan toe en sê dit vir Jesus en daarop sê Jesus vir hulle Die tyd het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle, as 'n kornkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Wie sy lewe bo my liefhet verloor dit, en wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my liefhet nie, sal dit vir die ewige lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. Net tot sover ons skriftlesing dan van vanaand. Ek wil gou weer die vraagie vra wat ek net hoe mee begin het. Baie persoonlik. Ons almal is volgens toe nou hier kerkmense. Ons almal wat vanaand hier is en of jy tuis aanlyn inskakel, sal tog sê ons verskou ons self as kinders van die Here, as mense wat vir Jesus navolg. Ehm um, so op ons manier Dalk gaan ons verskil van mekaar sê. Jong, ek probeer. Jy weet, ek dink ek maak ek fout, maar ek probeer om om Jesus te volg. Dan die vrae jy weer Mariaan, "Waarom?" Om Louis, "Waarom volg jy vir Jesus?" Dink vir 'n oomblik daaroor na. Wat is jou eerste reaksie as iemand vir jou vra, "Hoekom volg jy Jesus?" Om tuis, wat sal jy sê? Want heel waarskynlik is daai gedagte wat heel eerste by jou opkom, die ding wat jou motiveer. Ons kom ons nou baie mooi die Sondagskoolboek antwoorde kon gaan gee van hoekom ons Jesus volg. Al die die regte mooi antwoorde. Maar ek wonder of dit nie baie keer gebeur dat dat ons hierdie eerste aksie, eerste reaksie het op hierdie vraag wat ons gevra word nie en dat ons mooi daaroor moet nadink nie. Waarom is jy kind van die Here? Hoekom volg jy vir Jesus? Wat is die eerste ding wat in jou gedagtes opkom. Dis 'n ding waaroor ek die afgelope week of twee met my voorbereiding nogal met myself baie geworstel het. Gevra het maar, maar wat is my diepste motivering om gelowig te wees, om kind van die Here te wees aanrei? En ek dink die teksgedeeltes wat ons vanaand gelees het en daar seker 100 ander wat jy ook kan gebruik, maar is twee tekste wat vir ons op 'n manier help om gekonfronteer te word met hierdie vraag: Ehm um, as ek die Here volg, wat is my motivering? Wat is my doel daarmee? Waarheen is ek op pad met my lewe op hom neer? Die vriende, die Bybel is baie duidelik daaroor. Ehm um, wanneer wanneer ons hieroor praat. Kyk, ons sien almal fynskrif, nê? Nee? Daai fine print in kontrakte. Uh, en en dis 'n gevaarlike ding. Niemand van ons lees eintlik die fynskrif nie. Proef, wie van julle het onlangs 'n selfoon kontrak opgegradeer? Steek geef my hand op. Wanneer jy het jy daai fynskrif gelees? Nee. Moenie nie. Nee. Ons lees dit die goed nie en dis kom ons baie keer in die moeilikheid kom. Nee die, die die goeie nuus die evangelië is wanneer jy vanaand oor hierdie ding van Jesus navolg, hoekom jy dit doen? Daar's nie fynskrif nie. Die Here is baie duidelik daaroor. Wat jy kan verwag as jy 'n volgeling van Jesus Christus is. Daar's nie terme so voorwaardes wat wat weggesteek word nie. Kom ek probeer op 'n ander manier dit sê. As ons dan nou daai eerste tree gegee het in hierdie lewende verhouding met Jesus en net soos ons is, wat kan ons verwag vorentoe? Waarheen is ons op pad? Waarvoor laat ons ons in as ons sê ek wil vir Jesus navolg? En is daaroor wat die wat die woord van die Here baie duidelik is, vriende. Ek wil twee goed sê vanaand wat ek dink op hierdie vraag eintlik 'n antwoord behoort te wees. Hoekom? Waarom volg jy vir Jesus? Dan sê die woord van die Here vir ons twee goed. Die eerste is sodat jy die mens kan word wat God wil hê jy moet wees. Dis die eerste en die belangrikste rede waarom ons eintlik vir Jesus moet volg. Sodat God ons die mens kan maak wat hy graag wil hê ons moet wees want man net in die verhaal van die pottebakker en die klei. Daai klei besluit homself wat dit gaan word, nie? Dit word op die wiel gesit, die pottebakker vorm dit in 'n kruik of in 'n bak of in watter vorm dan ook al in is. En dis wat die woord van die Here vir ons sê, wanneer ek en jy sê ek sal daai eerste tree gee in volgelingskap van Jesus as disipel van hom, dan sê die woord vir ons die rede hoekom ek en jy dit moet doen moet niks anders wees nie as om te sê Here maak my die mens wat U wil hê ek moet wees vorm my dat ek kan word wie U wil hê ek moet wees en daar's soveel metafore in die woordvriende wat gebruik word vir hierdie om om hierdie ding uit te beel dink maar aan die aan die ehm um, loot die wingerdloot wat gesnoei word wat ingeënt word alles beelde wat vir ons sê ons word iets anders ons word iets nuuts ons word wat God ons bedoel het om te wees. So dis die eerste belangrikste rede hoekom ons die Here Jesus moet volg. En die, die tweede rede wat wat eintlik daarby aansluit, gaan daaroor om te sê ons ons word wat die Here ons wil wil maak sodat hy ons kan gebruik in sy koninkryk. Sê so dat ek en jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld waarin hy vir ons geplaas het om te leef, sodat ons kan vrug dra om nou by die beeld van die wingerdstok nou, nou ook aan te sluit. Ek volg Jesus, dis nie ter wille van my eie koninkrykie nie, maar ter wille van sy koninkryk. Dis hoekom so ek agter Jesus aanloop. En dit is baie belangrik dat ons hierdie verskil sal vashou en dat ons dit sal sal onthou in ons lewens ook. Want dis 'n enorme verskil om Christus te wil volg ter wille van jouself of om Christus te volg ter wille van wat God met jou lewe wil bereik. En in as ons mes moeë daaroor dink vriende dan kan ons mos nou oor 'n klomp redes dink hoekom mense om selfsugtige redes gelowiges word, disippels van die Here Jesus word. Um Augustinus Literam Barthie ou kerkvaders het het al gesê die kern, die essensie van sonde is dat 'n mens in jouself ingebuig is. Die die incarnatus in sy. Ek het ook 'n geleerde latynse woord kon opsê. Ehm um, dit, dit dit is in wese wat sondes, hierdie begeerte dat dit net gaan oor my en en nie oor iets anders nie. En nou ken ons mos dit, nê? Wat is een van die eerste woorde wat 'n kind leer sê behalwe mamma en pappa? Myne. Myne. Wat ek dink aan daai fliek, ehm um, is dit Nemo Finding Nemo, maar daai daai pelikaan of die, of die see uh, en jou mors, mine, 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 mine. Dis deel van ons as mense se wese. So ons is hierdie sonder goed wat altyd dink aan onsself. En vriendelik bedoel, dink maar bietjie hoekom breek verhoudings op? Hoekom breek huwelike op? Hoekom gaan dinge nie goed tussen mense nie? Is dit nie maar 99% van die tyd daai ding dat dat mense se eie ek te groot raak nie. So die, die diepste bron van ongelukkigheid en ek wil dit deurdraai om sê die diepste bron van sonde in hierdie lewe kan oor mense gerigtyd op hom of haarself. It's all about me. En as jy mense daaroor nadink, dan wil ek vanaand so 3 4 goed opnoem van hoekom mense dalk die Here Jesus sal volg wat eintlik tog maar selfsugtige redes is. En ek weet nie, maar ek wil vir jou vra om maar dit so half as 'n speel vir jou eie lewe te hang en te sê wat daarvan is, dalk 'n stukkie waarheid ook in jou lewe. Kyk vriende daar's mense wat ehm um, in hierdie lewe deel raak van 'n geloofsgemeenskap om sosiaal aanvaarbare te wees klink dalk vreemd om te sê ehm um, maar mense doen baie keer die godsdienst ding soek ek dit nou maar so kan sê om op 'n manier tog te sê maar ek het 'n stukkie sosiale aanvaarbareheid ek het 'n stukkie sosiale status in die samelewing onthou julle nog die tyd 20 30 40 jaar terug wat as jy nie 'n getuigskrif van die dominee gehad het jy kon jy nie werk kry nie Wie van julle het getuieskrifte vir julle dominees gekry? Steek gevraant op. Ek kan nie onthou. Of vir te goeie of vir slegte dinge, as wil ek dit nie, nie beoordeel nie. Ek kan nie onthou wanneer laas het ek as predikant 'n getuieskrif vir iemand geskryf nie. Maar tog is dit so dat dat mense by 'n geloofsgemeenskap, by 'n kerk betrokke raak om darm tog nog te sê wie ek ek doen nou my regte ding. Maar dit diepste is daai motivering ook selfsugtig want dit gaan oor jou aanvaarbaarheid jou stukkie sosiale status in in die samelewing 'n tweede rede hoekom mense partykeer ook sê maar ons wil vir Jesus volg is dat ons sê maar ek wil eendag in die hemel kom en natuurlik ons glo en ons vertrou dat ons die hiernamaals saam met die Here Jesus sal kan ingaan maar is dit die enigste motivering vir jou is om die Here Jesus te volg dats hier nog steeds baie selfsugtig. Want jy kry mense wat sê, "Wet jy, ek wil eendag net hemel toe gaan, maar nou hier op aarde kan ek doen wat ek wil." Hier moet die Here nou nie vir my voorskryf wat om te doen nie. Hier kan ek lewe soos wat ek wil, want ek wil dan net eendag hemel toe gaan. Dit is 'n ou uitdrukkingie van a pie in the sky when you die. Professor Hanus Olivier het vir ons gesê, "Nee. As gelowiges moet ons leer om te sê Christenskap, disipelskap, a steak on your plate while you wait. Is dit nie baie beter as 'n pie in die skye, nê? Ten diepste, as ons net vir Jesus wil volg sodat ons eendag hemel toe kan gaan, dan gaan dit nie meer oor God nie. Dan gaan dit oor ons. Dan gaan dit oor ons. Soms sê mense ook, ek sal vir Jesus volg want um, Ek wil tog hê dat God vir my goed sal wees. Ek sal sonder kerk toe gaan, ek sal Bybel lees, ek sal betrokke raak by die bediening, ek sal dien as 'n kerkraadslid, ek sal help as 'n mentor by die by die kategeese, ek noem maar op, want al sê jy dit nie hartop hê, jy het tog hier so 'n hoop dat as jy hierdie goed doen, dan sal God jou seën. Dan sal God vir jou goed wees. En vriende, ek wil nie moeilik wees vanaandie want ek worstel self met hierdie vraag. As dit is hoe jy dink oor geloof en oor disippelskap, dan dis sien nog steeds 'n moeilikheid. Want gaan dit nog steeds net oor jou, oor jouself. As 'n mens nie oor hierdie goed bewuslik dink van tyd tot tyd nie, dan raak dit so half outomaties dat dit net deel raak van jou lewe. En hoor mooi, ek wil nie een van julle beskuldig daarvan vandaan te sê dis hoekom julle hier sit nie. Alles behalwe, ek vra net dink saam met my. Reflekteer saam met my daaroor en vra, Here, is my motivering reg? Ehm um, as jy jou Bybel lees en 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 bid en jy doen al daai mooi goed, maar dit bly net 'n routine, dan doen jy dit net om jou gewete te sus en jy doen dit nie om dit reg vir God wil eer met jou lewe nee, nie. Nou moet ek hommiddelik by sê, die welvaartteologie, die voorspoëlesteologie help ons presies glad nie hier en nie want baie van hierdie ouens sal so mos sommer blatan vir jou sê, maar as jy die seën van die Here wil hê, dan moet jy dit en dit en dit doen. Soos of ons die Here se arm kan draai met ons offertjies en en dit wat ons besig is mee. Sê maar, as jy net jou deel vir die Here doen, dan sal hy jou besigheid seën en jy sal finansiëel goed daaraan toe wees. Dit is nonsens. Dit mag nie ons motivering wees nie. Dis nie 'n teologie wat van uit die woord van die Here kom nie. Wil ek onmiddellik by sê Want met so teologie vriende gaan dit nog steeds nie diepste nie oor God nie. Maar gaan dit weer oor me myself and I. Wat's vir my goed. En as ons dan nou kyk na die woord van die Here, daarna sê wat sê die Bybel vir ons oor hierdie saak? Dan dan lyk dit vir my asof Markus en Johannes en soveel ander tekste ook daaroor praat en sê die enigste motivering Hoekom ek die Here Jesus moet volg is sodat hy my kan maak wie hy my wil hê. Die mens kan maak wat hy my bedoel het om te wees. Sodat hy my in sy koninkryk kan gebruik nie in my eie koninkryk nie. Dis die enigste rede. Dit het die Here Jesus baie helder en baie duidelik nie in fynskrif nie vir die skares wat hom gevolg het en vir sy disippels gesê by meer as een geleentheid. Marcus, die verhaal wat ons vanaand saam gelees het, vertel vir ons hierdie verhaal. Marcus sê op 'n stadion vra Jesus vir sy disippels: "Wie sê die mense is ek?" En dan antwoord die disippels op 'n party sê: "Hierelia," en party sê: "Een van die profete." Maar dan vat Jesus die vraag bietjie nader aan die man af en hy sê: "Maar wie sê julle is ek?" Nie wat sê die mense nie? Wat sê jy, Elsa? Wie is ek? En dan antwoord Petrus, nou die gedeelte wat ons nog nie gelees het nie en Petrus sê, "U is die Christus, die seun van die lewende God." En die mense van amper vir Petrus sê, "Brawo. Jy het 'n wonderlike belydenis gemaak." Maar net soos wat jy dit wil doen, dan lees ons van die volgende perikoop wat ons nou vanaand saam gelees het, dat Markus vir ons vertel dat toe Jesus hulle begin vertel van sy lyding en sy sterwe, dan staan Petrus daar aan een kant en hy hoor hierdie goed wat Jesus sê, Indit pas nie in in Petrus se idee van die koninkryk nie. En Petrus vat vir Jesus 'n een bietjie eenkant toe en sê vir hom: "Here nie, nie iemand wie wavage bietjie, ons moet bietjie praat. Hierdie is nie wat ons vir een beplanning het nie." En dan sê Markus vir ons sê Jesus weggedraai van Petrus af, vir sy disippels gekyk maar vir Petrus gesê: "Ek gaan weg van my af sadat." baai hard baie duidelik geen onsekerte taal nie Petrus se idee was dat Jesus die volk Israel sou kom verlos van die Romeinse oorheersing dat hy hierdie politieke leiers sou wees wat hulle sou kom vrymaak en dat hulle weer as 'n as 'n volk opgebou sal word in eie reg en wanneer Jesus begin praat van lyding en van sterwe dan sê Petrus maar hierdie prentjie was nie in by my idee van die koninkryk nie. En hy hy wou eintlik vir Jesus aanpraat. Maar Jesus sê vir hom, "Peters, nie jou koninkryk nie. God se koninkryk. Peters, jy verstaan nog nie wat dit regtig beteken om vir God te volg nie. Nie ter wille van jou eie belang nie, maar ter wille van die koninkryk van God se belange. En dan sien ons lees ons in die teks wat ons gelees het dat dat Jesus vir die mense sê: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy jy jouself verloën, jou kruis opneem en my volg." Vriende, die kruis is 'n sentrale simbool van die Christelike kerk oor alle eeue heen. En as ons na daardie kruis kyk, moenie 'n klein prentjie van 'n kruis dan nou vanaand dan moet ons vir onsself sê wanneer Jesus hier praat oor volgelingskap dan beteken dit kruis opneem beteken dit jou eie belange terugsit wegsit en agter Jesus aanloop die kruis moet nie in die eerste plek sê dit met groot respek 'n mooi hangertjie om jou nek wees of vir julle mense daar in jou muur wat jy sit kamerboy maak nie die kruis van die Here Jesus moet 'n simbool in jou lewe wees wat sê ek is bereid om Jesus te volg al kos dit my dood Ek is bereid om Jesus te volg al kos dit my dood. Dan sê Jesus natuurlik dieselfde ook in Johannes. Hy gebruik 'n ander beeld, 'n ander metafoor daarvoor. Kort voor sy gekruisiging vertel Johannes vir ons, soek die mense vir Jesus. Hulle wil hoor wat sê Jesus als. En dan praat Jesus met die mense en hy sê weer eintlik hierdieselfde beginsel in in die, in, die, in die beeld van die koringkorrel waarvan ons in Johannes 12 gelees het. Vriende, hierdie teks in Johannes 12 maak Jesus in die eerste plek op sy eie lewe van toepassing natuurlik, maar hy sê daarmee ook dit geld vir ons. Wanneer Jesus dan praat dan sê hy felle soos 'n koringkorrel, een koringkorreltjie val in die grond, hy gee sy lewe, hy sterf eintlik. So moet ons bereid wees om vir die koninkryk van God te sterf. Wat die die gevolg daarvan weet ons verse ook wat gebeur, né? As jy koringkorrel in die grond laat sterf, begrawe en die reën en al die goed kom, dan gee dit te oes van baie koring. Meer koring. En ek wil ek wil hê julle moet moet mooi luister. Die pad agter Jesus aan is nie 'n pad van selfvernietiging waarin ons net sê maar nou gaan ek sterf nie. Want hy sterwe bring lewe. Dat die weg gee van jouself bring lewe vir ander bring lewe in die koninkryk van God. Dis soos 'n koringkorrel wat val en sterf, maar 'n koringoes oplewer op die ouend. En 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 hierdie hierdie pad van sterf in jouself, in jou eie ek, in jou eie koninkryk is eintlik niks anders nie as 'n proses waarin jy groei in 'n stuk lewensvervulling om regtig die mens te word wat God jou bedoel het om te wees. Minder ek, meer hy. Dis waaroor dit gaan. 'n Lewe met betekenis. Nie 'n lewe met sukses of wat ook al nie, maar lewe wat betekenis het soos God dit wou hê. En vriende, dis die goeie nuus. Dis die evangelie, die wonderlike nuus vanaand. Hierdie soort sterf waarvan Christus praat, is 'n sterf soos 'n koringkorrel, waarin jy's die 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 vrugbaarheid en die sinvolle lewe en en diensbaarheid te noem maar op wat dit deel word van jou nuwe lewe word dit deel word van hierdie nuwe lewe na die voorbeeld van Jesus Christus. Waar jy sê omdat ek in Christus se voetspore stap, omdat ek agter hom aanloop, word hierdie goed deel van my lewe. En gee dit dan nou jou sin en betekenis in jou lewe. Dis nie 'n sware las om vir Jesus te volg nie. Partyda's dit moeilik, partyda's vra dit van ons baie. Maar dis 'n pad van selfverloning juis ter wille van jou eie lewensvervulling en word by God jou bedoel het om te wees. Ek moet in al die eerlikheid vanaand vir julle sê en ek het ver oggend net eers dit gedeel nie want ek vermiddag daaroor gedink. Die afgelope klompie maande hier in Port Elizabeth was regtig vir my en John Mary nogal moeilik. Was vir ons 'n groot aanpassing. En partyda het ek ou gesit en gewonder maar het ek het ek verkeerd gehoor? Het ek dalk die verkeerde ding gedoen? Vriende, vanmiddag op 'n stadion het besef ek net daar's 'n stuk vrede in my lewe op hierdie stadion wat ek jare of twee terug nie gehad het nie. En besef ek net die Here is besig met my. En ek sê dit nie om te sê kyk oulike seker, nee asseblief vergeet daarvan. Daar's baie goed wat ek mee sukkel in hierdie lewe. Maar julle sal kan getuig daarvan dat hoe meer jy weggee van jouself en jou eie ek om meer ervaar jy dan die vrede van God in jou eie lewe dan ook. Daarom vergelyk Jesus ook in ander gedeeltes ehm um, twee kort gelykenisse Mattheus 13 byvoorbeeld vers 44 en 45 die koninkryk van God met 'n groot skat, nê? Tou jy nou daardie gelykenis, die die parel, die waardevolle parel. Want want Jesus sê vir ons die waarde van God se koninkryk, van hierdie lewe in sy koninkryk is so groot dat die mens alles wat hy het eintlik sal opoffer daarvoor dat jy dit sal prysgee. Hierdie hierdie lewe in God se koninkryk, hierdie lewe in navolging van Jesus Christus ontsluit die ware lewe, wil ek amper sê, soos wat God dit bedoel het. En daarom sê Jesus dan ook: Ek het gekom dat julle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Johannes 10, nê? Maar moet ons dit kwalifiseer om te sê daai lewe van oorvloed waarvan Jesus praat, beteken nie Dit gaan met jou 'n vet bankbalans en 'n blink kar en 'n groot huis wees nie. Dit gaan oor 'n lewe van betekenis. 'n Lewe in God se oorvloed. Ek wil afsluit vriende. Deur Jesus sê volg my. Dalk vra jy vir jouself vanaand soos ek gereeld vir myself vra, hoe kom Dan sien die woord van die Here vir ons want dis die lewe. Dis die eintlike lewe saam met God. Om in hierdie nou-nou verhouding met hom te leef. Net soos jy is agter hom aan te stap en te sê Here vorm my, maak my wat U my wil hê. Dis opwindende lewensreis om vir die Here Jesus te volg. Jy sal my net so goed indien beter nie kan vertel daarvan nie. Dit beteken 'n lewenslange fakleerlingskap. Appie wees van luister, van leer, van doen, van groei in jou verhouding met hom. Dis 'n reis waarin die Bybel, alominder 'n boek raak met 'n klomp moetse en moenies, maar alom meer soos gisteraand ook gesê het, God se liefdesbrief vir jou word. Want jy die Bybel oopmaak en die woord van die Here lees en sê ek ek sien net hoe spring God se liefde vir my op vanuit hierdie hierdie teks uit. Dis 'n reis waar jy saam met medegelowiges kan deel in hierdie lewe van oorvloed. Gekwalifiseer soos wat ek dit gesê het, 'n lewe soos wat God dit bedoel het om te wees. Daarom mag ek en jy opnuut ook op deur die Heilige Gees geïnspireer word om regtig op hierdie pad agter Jesus aan te loop vir die regte redes. Nie vir jou eie ek vir u koninkryk en vir wat dalk vir jou daaraan kan lê nie. Wat dood eenvoudig om te sê, Here, ek behoort aan U. Maak my wat U wil hê ek moet wees. Gebruik my, Here, om 'n verskil te maak in U koninkryk, nie my koninkryk nie. Here vorm my sodat ek soos die pottebakkers klei kan wees. Dat ek kan wees soos die koringkorrel wat in die grond val en ster, maar wat lewe voortbring, wat vrug dra dat die werk stop wat ingeënt is. Vriende, op die pad van dissipleskap kan ons baie daaroor praat. En die van julle wat by die dissipleskapgroep gaan inskakel, ons sal nog in die volgende jaar baie daaroor gesels ook. Wat mag ek en jy altyd onthou? Hoe kom ons die Here Jesus volk sodat hy ons kan maak wie hy ons bedoel het om te wees? sodat hy ons kan gebruik in sy koninkryk. Mag dit waar wees vir elkeen van ons. Amen. Vader, baie dankie dat ons vanaand kan weet dat U ons roep, Here Jesus, om agter U aan te stap om U disippels te wees, om U te volg. En ja, Here, dat gaan van ons dalk opoffering vra. Dit gaan by geleentheid van ons ongemak vra. Dit gaan van ons vra om onsself weg te gee om kruis op te neem. Maar op die ount weet ons ook en sê u woord vir ons dit is dit alles deel van u koninkryks plan waar ons regtig die manne en vroue word wat u ons bedoel het om te wees. Dat u ons kan gebruik in die koninkryk om ander mense se lewens aan te raak en om u te verheerlik. En nou vras my gebed Here dat die dae wanneer ek bietjie gaan stil staan en baie keer wil teeskop dat U my sal oorrompel met U liefde. Dat U my sal motiveer om weer die volgende tree te gee. En dat ek altyd sal streef daarna om my eie koninkerytjie terug te sit, weg te gooi sodat ek net kan doen wat U van my vra. Here Jesus Uself het vir ons hierdie voorbeeld gestel. Jy het aarde toe gekom, het dieself laat verneder, het mens geword, eers bespot, eers gemartel, eers gekruisig sodat ons kinders van God kan wees. Maak ons nuut vorm ons soos wat u ons wil hê. Dit bid ons in u naam. Oomie. Vriende, soos ek gesê het, ons kan by die Here die Here dien met ons offergawe. Ons gaan afsluit met 'n ek dink 'n redelike nuwe lied vir baie van ons. Ek weet ons het hom verlede jaar aan die einde van die jaar iewers ter gesing by 'n aanddiens alwyn uh, Wilna. Ehm um, maar dis 'n pragtige lied want jy sê hierdie weggee van jouself, hierdie kruisopneming vir Jesus volg is nie 'n swaar las nie. Dis 'n ding wat ons op 'n manier wil het dans Kom ons staan en sing hierdie pragtige lied saam met mekaar sy dit hierdie kerkgebou uit, kerk uit agter Jesus aan om vir hom te sê maak net met my wat u wil want ek weet hy is dit die beste mag die genade van die Here Jesus Christus vriende die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van sy Gees ook met ons wees elke oomblik van ons dag as ons agter hom aanloop amen hoop julle het 'n mooi aand verder ek hoop julle sien julle môre aan weer hier vrede